welkom julle. Alright, so in hierdie video gaan ons bietjie kyk na die oppervlakte van driehoeke. Nou die oppervlakte van driehoeke en hoe dit tussen parallellyne of vanuit dieselfde punt of dieselfde hoogte en hoe hulle oppervlakte en die verhouding tussen driehoeke dan nou bepaal word. Alright, so kom ons gaan kyk na die eerste scenario hier. En ons wil graag gaan kyk na wat is dit nou rakende hierdie driehoeke wat so belangrik is. Alright, so die eerste ding is die oppervlak van 'n driehoek. En ons het twee driehoeke daar, so driehoek ABC en ons het driehoek PQR. Alright, so ons kan dit actually, as ek dit nou mooi in kleur gaan teken, ons het 'n pink driehoek. Nee, pink driehoek en 'n oranje driehoek. Nou al twee hierdie driehoeke lê tussen parallellyne. Maar ons sien ook dat ek bedoel as hulle tussen parallellyne lê, dan weet jy dat hulle hoogtes mos nou presies dieselfde gaan wees want hulle vertikale hoogte, want dit is ons wat jy geleer het, wat is die area van 'n driehoek? En die area van 'n driehoek is half basis maal die loodregte hoogte. Nee, en dis hoekom ek daai H altyd so maak. Dis 'n loodregte hoogte waarmee ons werk. So as ek nou die area van die pinke wil gaan neerskryf, dan skryf ek okay, die area van die pinke is ons nou die oppervlakte van hom, of die area, so die area of oppervlak maak nou nie saak nie, is dan gelyk aan half basis, en onthou dit is nou half, okay, maal met die basis, en dis BC, op die hoogte. Vir driehoek PQR, gaan dit ook wees, half die basis, en dit is nou QR, maal met die loodregte hoogte. En onthou, daai hoogte is dieselfde as die boonste hoogte, want hulle lê tussen parallellyne. Nou, hierdie half kanselleer met die half, die H kanselleer met die H, en dan eindig ek net dat BC en QR. En onthou, dit is nou die area van hierdie ene, gedeel deur die area van die ander ene. So dit is nou die areas tussen die twee. As ons gaan kyk, nou byvoorbeeld hierdie voorbeeld waar ons die presies dieselfde twee nou het, ek weet kan nou amper sê. So ons het daar ene. Daar's my een driehoek en dan het ek hier 'n driehoek. Maar hulle begin op dieselfde punt, so dit is amper asof hulle tussen parallellyne lê want hulle al twee se loodregte hoogte is nog steeds dieselfde. En dit is die kritiese punt hier is as die as hulle vertikale, hulle loodregte hoogte, as daai dieselfde is tussen twee driehoeke, dan eintlik is die oppervlak van daai twee net 'n verhouding tussen hulle basisse. Alright, so dit is presies wat ons nou gaan kyk. So as ons sê die oppervlak van die pinke, nê, so die oppervlak van die pinke van die pink driehoek gedeel deur die oppervlak van die oranje driehoek, daai driehoek is bietjie weird. Alright, dit is dan nou gelyk. En soos ons kan sien, is die oppervlak van die pink driehoek is weer eens 'n half BC maal met die hoogte. En die oranje een is ook 'n half CD maal met die hoogte. Maar weer eens sien ons die halfs kanselleer, die hoogtes kanselleer want hulle is dieselfde hoogte. En daarom is die verhouding tussen hulle oppervlaktes maar eintlik maar net 'n verhouding tussen die basisse. En dit is wat hierdie eerste ding wat in matriek wat hulle vir jou leer is deur driehoeke te kyk is wanneer die driehoeke of op die tussen parallellyne lê en hulle het dan dieselfde hoogtes, dan is die verhouding tussen hulle net dieselfde as die verhouding tussen hulle basisse. Alright, so jy hoef nie die hele area te gaan uitwerk en alles nie. Die verhouding tussen hulle areas is dan gelyk aan die verhouding tussen hulle basisse. En dit is dan nou wat hierdie stellingkie vir ons leer. Die ander laaste enetjie waarna ons gaan kyk as ons nou kyk na oppervlak van driehoeke is as hulle op dieselfde basis lê. So as ek twee driehoeke het wat op dieselfde basis lê en hulle hierdie selfde hoogtes.
Nee, want soos jy kan sien, hierdie twee driehoeke het dieselfde hoogte, want hulle is tussen parallel lyne, so hierdie A en daai A is dieselfde. Dan gaan ons gaan kyk, en as ons dit nou weer eens gaan neerskryf, so gaan ons skryf dit neer. So die oppervlak van hierdie pinke, van die pink driehoek, oor die oppervlak, so ons wil kyk, wat is die verhouding tussen hulle areas, nee, so die oppervlak area van dit. So van die pinke het ons, dit is 'n half, basis is AB, oor die hoogte H, en vir die oranje een is dit 'n half AB, oor dis die selle basis, oor die selle hoogte. En soos jy hier kan sien, kanselleer hulle eindelijk uit. En as jy deelbreek doen en goed kanselleer uit, dan beteken dit is 1. Want dan sien 0 nie is 1. En dit beteken dat die verhouding is 1:1. En dit beteken dat wanneer jy driehoeke op die selle basis met die selle hoogte het, dan, of tussen parallel lyne, dan gaan hulle areas in verhouding wees 1:1. En dan is hulle areas dieselfde. En ek hoop hierdie maak 'n klein bietjie meer sin, maar dit is belangrik om te onthou. Dit is half die bewys daarvan, maar jy moet dit onthou om dit toe te pas in die somme dat wanneer jy twee driehoeke het, dat die oppervlak van hierdie driehoek en 'n ander driehoek, as hulle dieselfde hoogtes het, dat die verhouding tussen hulle areas is dieselfde as die verhouding tussen hulle basisse. Want soos jy kan sien, die hoogtes en die halfte kanselleer uit. So daai verhouding, so jy kan die een se area net maal met die verhouding wat jy tussen die basisse kon uitgewerk het om die nuwe een se verhouding in basis in area te kry. So ons gaan later 'n bietjie na sommetjies kyk wat dit dan betref, maar ek hoop hierdie maak klein bietjie meer sin as jy kyk na die oppervlak van driehoeke.